Hemelvader, ek kan bid U. Koning Jesus, ek bring lof aan U. Heilige Gees, ek vereer U. Vir ewig sal ek U naam verhoog. Halleluja, halleluja, ek buig neer voor U as ek sing. Halleluja, halleluja, aan die koning van die eeuwe, amen. Hemelvader, ek kan bid U. Koning Jesus, ek bring lof aan U. Heilige Gees, ek vereer U. Vir ewig sal ek U naam verhoog. Halleluja, halleluja, ek buig neer voor U as ek sing. Halleluja, halleluja, aan die koning van die eeuwe, amen. Kom ons bid saam. Ons wonderlijke heilige hemelse Vader, wat een groot voorreg is het nie, dat ons vir U mag ken. U is die ewige heerser oor die hemel en die aarde. U het alles in detail geskep soos wat U dit wou doen. U is almagtig. U is heerser. As ons wil probeer om U persoonlikheid te beskryf en U wese te beskryf, dan is die wereldse woordeboeke nie genoeg om dit te doen nie. Ons wens so ons genoeg woorde gehad, net om vir U te sê hoe groot en hoe lieflik U is. U hele woord roep na ons toe, en die hele woord sê vir ons, julle moet na my soek, en na my koninkryk soek. En dis wat ons vandag vir U wil sê. Ons smag na U, Here. Ons smag om meer en meer en meer van die rykdom en die grootheid van U persoon en U wese te mag begryp. Partykeer staan ons so verstom, as ons net 'n klein ou stukkie ontdek het van wie U is. Maar U is soveel groter as dit alles. Help vir ons, Here, tree vir tree, Heilige Gees, trek vir ons tree vir tree dieper en nader aan die volle wese van U Vader. Ons smag na U, Here. Ons wil hoor wat het is wat U elke dag vir ons sê. Ons wil naby in U hart wees. En dankie vir geleenthede soos hierdie, waar ons saam mag wees. Al is het miskien nie fisies saam nie, maar dat ons saam rondom U woord mag wees en mag hoor, mag luister na dit wat U vir ons wil sê. Amen. Ons gaan vanoggend 'n gedeelte lees uit Johannes 6 vers 8 tot 21. 'N ander disipel, Andreas, die broer van Simon Petrus, sê toe vir hom: "Hier is 'n seentjie met 5 garsbrode en 2 visse. Maar wat is dit vir so baie mense?" Toe sê Jesus: "Laat die mense gaan sit." Daar was baie gras op daardie plek en die mense het gaan sit. Die mans alleen was omtrent 5000. En daarna het Jesus die brood geneem, God daarvoor gedank en het uitgedeel aan die mense wat daar gesit het en net so ook soveel van die vis as wat hulle wou hê. En nadat die mense versadig was, sê hy vir sy disippels: "Maak die stukke by mekaar wat oorgebly het, sodat niks verlore gaan nie." Hulle het toe by mekaar gemaak.
En daar was 12 mandjes vol met die stukken van die 5 garsbrode wat oorgebleven het, nadat die mensen klaar geëet het. En toen die mensen die wonderteken zien wat Jezus gedoen het, het hulle gesê, hy is werkelijk die profeet, die een wat in die wereld moes kom. Toe Jezus merk dat hulle hom met geweld wil kom koning maak, het hy verder het in die berg opgegaan, hy alleen. Toe het antwoord, het Jezus de disciples naar die see toe gegaan en in een skuit geklim en weggevaar naar Kapernaum toe, oorkant die see. Dit was al donker en Jezus was nog steeds niet bij hulle terug nie. En daarna die see onstuimig geword en omdat daar sterk wind gewaai het. Toe hulle so wat 5 of 6 kilometer geroei het, sien hulle Jezus op die water loop en na by die skuit kom. En hulle het bang geword. Maar hy sê vir hulle, dit is ek. Moet nie bang wees nie. En toe was hulle gewillig om hom in die skuit te neem. En daarna het die skuit by die land aangekom waarin hulle op pad was. Ek dink vandag so aan die een keer wat ek in Israel was. Ek het die voorreg gehad om 'n paar keer daar te kon wees. En die specifieke toer was haar vrou met die naam is Rita wat saamgegaan het. En Rita het aan suikersiekte gelei en dit het veroorsaak dat sy 'n bril moes dra. En op die lughawe in Johannesburg het sy per ongeluk haar bril gebreek. En dit het gemaak dat Rita die hele toer gesukkel het om te sien. En ons het by die see van Galilea gekom en op 'n boot geklim, soos gewoonlik en op die boot in die meer ingevaar. En iewers op 'n plek het hulle die engine afgesit en ek het blaadjies uitgedeel met liedjies en woorde op en ons het sommer net lekker gesit en sing. Ek het gitaar gespeel. En my vrou Amanda sit toe langs Rita. En terwyl ons sing, het Rita in trane uitgebars. En toe ons klaar gesing het, toe sê Amanda, Rita wil net vir die groep iets sê. En toe sê Rita, weet julle, ek het, toe ons begin sing, het kon ek nie 'n woord op die blaadjies lees nie, en dit was my moeilik gewees. Maar soos het ons gesing het, het my oë in fokus gekom, en ek kan elke liewe woord op die blaadjies lees. Op die see van Galilea, daar waar Jezus op die water geloop het, en daar in die omgeving waar Jezus so baie wonderwerke gedoen het, en waar hy vir die wêreld kom sê dat hy God is wat mens geword het. En dit is eintlik waaroor vanoggend se gedeelte gaan wat ons saam gelees het. Johannes wil vir ons vertel dat Jezus God is. En dit het ook gebeur in die omgeving van die see van Galilea. Hy is God, hy is almagtig. En ons lewe in moeilike tye. Die virus en klomp ander dinge wat miskien in mense persoonlike lewe in die gang is. En vanoggend wil die Here vir jou kom sê, ek is God, ek is almagtig, ek is verhewe bo alles in hierdie hele wêreld. Vertrou op my. Da's een ding wat Johannes vir ons wil sê, en dit is, Jesus is God, gee beheer oor. Dit is een ding wat Johannes oor en oor en oor in sy evangelie sê. Hy wil vir ons sê, Jezus is God, en dat ons beheer moet oorgee. Hy begin het sommer al daar in Johannes 1 vers 1. Hy skryf daar so, in die begin was die woord daar, en die woord was by God, en die woord was self God, en hy praat van Jezus. En een paar verse na dit sê hy, en die woord het vlees geword, het vlees en bloed geword, en hy het tussen ons kom woon. Met ander woorde, Johannes begin sommer daar by sy eerste vers al om te sê Jesus is God. En dan so in die einde van sy evangelie, daar in Johannes 20 vers 31, dan sê hy, hierdie wondertekens is beskrywe sodat julle kan glo dat Jesus die Christus is, die Seun van God, en sodat julle deur te glo in sy naam die lewe kan hê. Met ander woorde, Jesus is die Seun van God. Dit is wat Johannes vir ons wil sê. Johannes se hele skryfstyl en sy hele brief
sy hele evangelie, is nie eintlik 'n brief nie, maar sy evangelie, wil hy vir ons sê dat Jesus God is. Hy beskryf wonderwerke wat Jesus doen. In Johannes 1 tot 13 is daar 7 wonderwerke wat hy beskryf, net om te sê dat Jesus God is. En dan 'n ander baie interessante manier waarop Johannes sê dat Jesus God is, is die ek is uitsprake. In die Griekse woord is ego eimi, ek is uitsprake. Wat Jesus 7 keer sê ek is, hy sê byvoorbeeld, ek is die brood van die lewe, ek is die lig vir die wêreld, ek is die goeie herder, ek is die opstanding en die lewe. Nou hierdie ek is uitsprake kom van die Ou Testament af. Ons onthou nog die tyd toe Moses voor die brandende bos gestaan het en die Here het aan hom verskyn en toe sê die Here vir hom, ek stuur jou na Farao toe. En Moses was redelik benoud geweest en hy sê toe maar wie moet ek nou sê, wie stuur my? En toe sê die Here vir hom daar so Exodus 3 vers 14, ek is stuur jou. En dan lees een mens ook Deuteronomium 32 vers 14. Besef dit toch, ek is die Here. Naas my is daar geen ander God nie. En so ook in 'n paar gedeeltes in Jesaja se brief word daar na God verwys as ek is. En dit is hoekom Johannes hierdie ek is uitsprake noem, om op hierdie manier ook te wys dat Jesus God is. Ek is. Ek is. Oor en oor en oor gaan het vir Johannes daaroor om vir ons te sê dat Jesus God is en hy doen het deur sy skryfstyl, deur sy manier van stories vertel en in alles is sy doel om vir ons te sê Jesus is God. En so ook in hierdie gedeelte wat ons gelees het. Hier is eintlik 2 verhale wat in een vloei. Die eerste gedeelte wat ons gelees het vertel van hoe Jesus 'n visie, paar visies en 'n bietjie broodjies het hy vermeerder sodat 'n skare mense dit kon eet. En dan lees ons in vers 14 en 15 die volgende. Toe die mense die wondertekens sien wat Jesus gedoen het, het hulle gesê hy is werklik die profeet, die een wat in die wêreld toe moes kom. En toe Jesus merk het hulle hom met geweld wil kom koning maak, het hy verder teen die berg opgegaan, hy alleen. Nou hierdie is nou baie belangrik om dit te besef. Vir hierdie mense, dit gaan oor die wonderwerke en die grootsheid van wat Jesus gedoen het, en hulle wil hom koning maak. Maar hulle begrip van koning was bietjie anders, dit was 'n aardse koning, hulle wil hom wêreldse koning maak. Maar Jesus se koningskap is totaal anders. Want direk na hierdie vermeerdering van die vis en die brood, is daai stukkie waar Jesus op die water loop. Die disippels is bekommerd, maar Jesus kom aangestap en sy eerste woorde vir hulle is ego eimi, ek is. Moenie bang wees nie, ek is hier, ek is bewus, ek is God. Met ander woorde, die hele verhaal van Jesus wat op die water loop is eintlik om te sê, maar ek is nie die koning wat hierdie wêreld wil hê ek moet wees nie. Hulle wil vir my koning maak, maar my koningskap is anders. Ek is God. My koningskap is anders. En eintlik lees ons van 3 dinge wat in hierdie gedeelte afspeel. Wat Jesus in die eerste plek wil sê, ek is bewus. En die tweede ding wat hy wil sê is, gee beheer oor. En die derde ding wat hy sê is, ek gee uitkoms op my tyd. Die eerste ding wat ons hier sien is dat Jesus sê ek is bewus. As mens kyk na die disippels se prentjie, dan kan ek my indink dat hulle 'n bietjie moedeloos was, 'n bietjie hartseer was, want hulle was alleen op die boot gewees en hulle het gedink Jesus het van hulle vergeet. Hy is nou berg op en hy het nou een kant toe gegaan, toe die mense hom nou wou koning maak. En hier is hulle alleen. Miskien dalk bang gevoel, moedeloos, alleen. En Jesus kom op die water aangestap en hy sê vir hulle, ego eimi, ek is bewus.
Misschien is ons omstandighede of jouw omstandighede ook betekent so. Misschien is het ook op je oomblik so, dat je voelt maar God het van mij vergeet. Mens voel ook so in hierdie virustijd en die negatieve goed wat op een mens pad komt en al die fake news en al die goed wat een mens hoor. Een mens hoor net van mensen wat doodgaan, een mens wat ziek wordt en het komt so nabij in een mens' lijf. Vandaag wil die Heere, net soos destijds op die waters kom loop, op die onstuimige waters, en wil hy vir jou roep en vir jou sê, Ego Eimi, ek is God, ek is in beheer, ek is lief vir jou, ek is bewus van jou. Eindelijk wil hy vir jou kom sê, wat Jezus gesê het, Matteus 28 vers 20, die laaste woorde, in die evangelie van Matteus. Kijk, ek is met julle al die dae tot in die einde van die wereld. As jy moedeloos voel, wil God vandag met jou praat. En wil hy vir jou sê, ek is God, ek is verhewe bo alles en alle omstandighede, en ek is bewus van jou. Ek het jou nie vergeet nie. Jy is naby in my gedagtes, en jy is in my hart, en ek is onbeskryflik lief vir jou, ver meer as wat jy ooit in jou lewe sou kon dink. Met ander woorde, die eerste ding wat ons hier sien is, ek is bewus, en dis wat die Here wil sê, ek is bewus van jou en die omstandighede. En die tweede ding wat ons hier sien is, gee beheer oor. Gee beheer oor. Dit sien ek by hierdie disciples in vers 18 en 19. Daar by die see onstuimig geword, omdat daar sterk wind gewaai het. En toe hulle so wat 5 of 6 kilometers geroei het, sien hulle Jesus op die see loop en na by die skuit kom en hulle het bang geword. Nou kyk bietjie na hulle omstandighede. Dit het met hulle moeilik gegaan, hulle het alles in hulle vermoë probeer om by die wal uit te kom, hulle het hard geroei, alles probeer, maar dit wou net nie werk nie, want die wind was te sterk en dit vlug gelyk of hulle op 'n einde is. Is dit nie hoe dit ook baie keer met ons is nie? As ons in moeilike omstandighede is, dan roei ons, amper soos hierdie disippels. Ons wil ons eie heil uitwerk en ons spartel so dikwels, ons roei en dit gaan oor ons wysheid en ons oplossings en ons beplanning en al die dinge. Hoor net hierdie Engelse gesegde. It seems to me that wisdom is what's left after we've run out of personal options. Hoor wat die Here vandag vir jou wil sê. Ego Eimi, ek is God, ek is almagtig. Waarom vertrou jy my nie? Waarom gee jy nie oor nie? Waarom wil jy jou eie heil uitwerk? Kyk net wat gebeur hier. Hulle is besig om te roei en te kere te gaan, hulle spartel, het lyk vir of het op 'n einde is. En dan kom Jesus op die water aangestap, vers 20, maar hy sê vir hulle, dit is ek, moet nie bang wees nie. En in vers 21 staan daar, hulle was toe gewillig om hom in die skuit te neem. En daarna het die skuit by die land aangekom waarin hulle op pad was. Eers toe hulle oorgegee het, eers toe hulle gewillig was om hom in die skuit te neem, het hy vir hulle gehelp. En is dieselfde met ons ook. Eers as ons gewillig is, as ons so ver kom, om hom in die bootjie te neem, en hom in te nooi, en vir hom sê, Here, ek kan nie meer nie, Here, help u vir my, gaan hy inkom en kom help. Maar Markus beskryf hierdie verhaal ook, en hy doen dit nogal vir my baie mooi, kyk net hoe mooi skryf hy dit. Hy sê, hy het gesien hulle roei swaar, want die wind was teen hulle. En teen dagbreek, die volgende môre, het hy op die see na hulle toe aangeloop gekom. Hy wou langs hulle verbygaan. Markus 6 vers 48. Is dit nie interessant nie? Dat hier so staan, dat Jesus wou langs hulle verbygaan. En dit is hoe ons Here is. Hy gaan homself nie dwing of opdwing
in ons levens nie. Hy gaan nie vir ons dwing om hom in ons levens in te vat nie. Net soos hierso met die disciples, hy het gemaak of hy verby wil loop, en toe het hulle vir hom geroep en vir hom ingenooi. Dis amper net soos met die Emmausgangers destyds. Jy onthou seker die geskiedenis, toe die Emmausgangers op pad was, Emmaus toe, en Jesus loop saam met hulle, en hulle praat oor alles wat hulle gesien het toe Jesus gekruisig is, en dan kom hulle by hulle huis, en toe het hy gemaak asof hy wil verder gaan, en toe het hulle vir hom genooi om in te kom. Soos ons Here, hy wil hê ons moet vir hom innooi, hy wil homself nie opdwing in ons nie, en dit is wat hy van ons verwag. En dit is hier waar Efesiërs 3 vers 20-21 vir my uitkom. Volkome vertroue op hom. Daar staan aan hom, wat deur sy krag wat in ons werk magtig is om oneindig meer te doen, as het ons ooit sou bid of dink of verwag. Aan hom kom die eer toe. In die kerk, deur ons verbondenheid met Jesus Christus, deur al die geslagte heen tot in alle ewigheid. Amen. Aan hom kom toe al die krag. Hy is magtig om oneindig meer te doen, as ons ooit sou bid of dink. Al die mag behoort aan hom. Gee beheer oor. En dit is wat Jesus ook vir ons kom leer het. Soek eers die koninkryk van God, en dan sal die ander dinge vir julle bygevoeg word. Is iets wat ek die afgelope tyd al hoe meer en meer besef, en die realiteit daarvan begin besef, dat ons so dikwels besig is om ons eie heil te wil uitwerk, terwyl God vir ons sê, soek eers na my en my koninkryk, en dan sal ek al die ander dinge vir julle byvoeg. Soek na God, gee oor aan God, gee beheer oor aan God, al is die omstandighede ook hoe, gee vir hom, en dan sien hoe die wonderwerke begin gebeur. Dit is waar het in hierdie gedeelte gaan. En die derde punt is, hy gee die uitkoms op sy tyd. Hy is bewus, ons moet het weet, en ons moet oorgee in hom, ons moet hom vertrou, en hy sal die uitkomst op sy tyd gee. Kyk bietjie na die gang, die verloop van die dinge in die gedeelte. Hulle roei en hulle spartel, hulle gaan te keer, hulle probeer hulle eie heil uitwerk. En toe kom hy op die water aangeloop en hy sê, Ego Eimi, ek is God, ek is bewus van julle. En dan nooi hulle hom in, hulle gee beheer oor, en dan bereik hulle hulle bestemming. En so wil die Here ook met jou en jou lewe werk. Ego Eimi, ek is God. Wees net bewus van die feit dat hy God is, dat hy in beheer van jou lewe is, in beheer van alles is. Al lyk het partykeer asof hy nie in beheer is nie. Hy is in totale beheer. Gee oor in hom. Vers 21, hulle was toe gewillig om hom in die skuit te neem, en daarna het die skuit by die land aangekom waarin hulle op pad was. En dit is wat hy van jou en van my vra. Oorgawe. Net om te weet, hy is die Heilige Here, die Almagtige. Daar is so baie keer dat die mens in jou lewe met dinge te doen het, dat jy vragies nie weet wat kant toe nie, hierdie kant of daai kant toe, jou somme werk nie uit nie, en jou finansies werk nie uit nie, en jy probeer die kant toe, of het verhoudings is, of wat ook al. Dan kom jy spreek hier tot die besef, maar ek moet net oorgee. Ek moet net vir God gee, want hy is die groot een, wat alles in sy hande het. Sy prentjie is baie groter as myne. Hy kyk anders na dinge. En om dit vir hom te gee vir 'n mens soveel gemoedsrus. Net om te weet, ek het dit van my kant, dat ek alles probeer, maar ek gee dit vir hom, ek gee beheer oor in hom, en ek vertrou hom, dat hy die dinge sal laat gebeur soos, en wanneer hy dit wil laat gebeur. Mag dit ook so met jou lewe wees, in hierdie moeilike tyd wat jy op hierdie oomblik beleef, dat jy regtig net sal besef
Ek wil Amy, is hier nabij aan ons. Ek is bewus van jou. Ek is bewus van jou omstandighede. Gee net beheer oor, gee alles oor aan my. Soek eers die koninkryk van God. En dan sal ek die uitkoms gee, op my tyd, soos wat ek wil, en wanneer ek wil. Maar onthou een ding, ek is vir jou so lief, en ek sal die dinge positief laat afloop in jou guns. Ons hemelse Here, dankie vir oomblikke soos hierdie, dat U met ons wil praat, en dat U vir ons so bewus maak van U goddelike teenwoordigheid. Dankie dat ons, wanneer het met ons moeilik gaan, kan weet, U is in beheer, U stuur alles soos wat U dit wil doen, en U rig alles. Ons gee vandag in U oor alles, ons lewens, ons bestaan, ons alles, sodat U koninkryk mag kom. Kom groei in ons, Here, kom trek vir ons nader in U, Here, want U is die een oor wie dit eintlik gaan. Dit gaan nie oor ons nie, dit gaan oor U, en U wil die ganse skepping nader na U self toe trek. Help vir ons om deur U oë te kyk, as dit met ons moeilik gaan, en ook met die mense rondom ons. Dankie, Here, dat ons dit vir U kan vra. Dankie dat ons in U mag oorgee en mag weet, U is die Heilige God. Dankie Here. Amen. Genade van ons Here Jesus Christus en die liefde van God ons Vader en die gemeenskap en teenwoordigheid van die Heilige Gees met jou wees. Amen. Gaan in vrede, my kind, gaan doen
versprei my lig, gaan leef my liefde, my kind onthou, ek is altyd daar.